I'm going to say this in English because I can predict that Tommy was just before you guys as far as hits were, because these were number one hits in 73. Ja, en daai dae was dit niks. Jou country songs was jou nommer 1 hits. Long Ago and Far Away, nommer 1, 1975. Groot treffers was die country hits geweest. Well, charting wise, what was the biggest charting song for Rabbit? Probably Charlie. Charlie, which was a massive Charlie, yes, which I didn't write. I wish I did. song. Ja. Jou grootste treffer was I Want to Live. I Want to Live. Vertel net gou van jou skool daar. Rustenburg Hoërskool, matriek gemaak met 'n geluk. En toe het ek 'n bietjie aand Is dit nie waar jy geval het van die verhoog af en jou knie seer gemaak het? Nee, ek het by die oog my been gebreek daar. Jou been gebreek. Ja. En jy het 'n probleem met hom van toe af. Ja, ek het 'n kunstbeen daar. Dink baie mense jy is dronk as jy loop? Ja, ek dink so. Of hulle vra vir my die geld. Jy geld. En as wie iets gee vir daai geld. Was treffers maak makliker in daai dae? Was it easier to make hits in those days? Ek weet nie, ek dink so, Steve, want ons het seven singles gehad. Daai tyd wat hulle gespeel het oor die radio en dat jy altyd Morning Star gedoen op Springbok Radio en so voort. O, interview, op Springbok Radio. En dan as die seven single nou verkoop het outomaties en dan then you follow up with the LP or Wie het getoer soos ons, orkeste, wat het jy gemaak in daai dae? Ja, baie baie getoer. Saam met die Delians getoer en Peter V, Delians. Jessica Jones Peter V. en daai I manne had en you right on the tips of my fingers. Ja. Is ek's oud. Nie waar nie. Nee, ek het gevrek oor daai songs. Ja, ek wil net gou by 'n ander deel van jou beroep kom. Die Afspraak was 'n fliek wat jy ingesing het of gespeel het. Net ingesing het. Ek het net I Want to Live. I Want to Live was in die fliek geweest. Ja. Die Afspraak. Ja. Wat maak oom Kallie daar? Was jy in die fliek? In die fliek, ja, ek was 'n hippie in die fliek. So 'n bietjie mampoer gedrink saam met oom Dan Lennard. Dan Lennard? Wat die mampoer gestook het, ja. Wie het nog aangespeel? Toby Cronje. Wat van Afrikaanse songs? Ek het redelik sukses gehad met al word ons 100 jaar in 1977. Ja. Toe was Tempo TV-program Dis op, hy, dis hy. Platepraatjies. Platepraatjies. Toe het ek 'n ander liedjie gehad, Dink aan my, ek dink aan jou. En ek is een met die groot rooi neus en so voort. Ja. 300 000 CD's later, dit is 'n golf van CD's. Kom ons noem dit nou maar CD's vir nou, dit is plate geweest in daai tyd. Wat 'n voorreg om jou hier te